dag. Paulus het sy verdediging voor Felix gegrond op die feit dat hy nie 'n nuwe leer of godsdienst verkondig nie, maar steeds die God van sy voorvaders, net soos wat sy aanklaers te doen. Nou gaan hy verder om te vertel wat werklik daar in Jerusalem gebeur het. Dit word aan sy vorige rede verbind met die inleidende sin. Nadat Paulus etlike jare nie in Jerusalem was nie, het hy nou weer na Jerusalem toe gekom. Volgens Handelinge was hy laas in Jerusalem na sy eerste sendingreis met die vergadering van die apostels en ouderlinge in 48 na Christus oor die besnydenis van nie-Joodse Christene, Handelinge 15. Dit was 6 jaar tevore. Die doel van sy besoek was om met die Pinkster Oesfees in Jerusalem te wees, om saam met al die pelgrims sy dankoffers aan die Here te bring, om die Here te dank vir die oes van gelowiges en gemeentes wat hy gestig het gedurende sy sendingreise. Die gemeentes het ook gereeld kollektes opgeneem as hulle dankoffer aan die Here, wat hulle saam met Paulus en 7 verteenwoordigers van die gemeentes na die armes in Jerusalem gestuur het. Met die bring van die gawes aan die behoeftige Joodse gemeentelede, word Paulus se verbintenis met sy Joodse volk nogmaals onderstreep. Paulus verduidelik dat die Jode hom in die tempel gevind het, net toe hy die Joodse reinigingsseremonie volgens die wet van Moses voltooi het. Dit weerlê hulle klagte dat hy die tempel ontheilig het. Daarby was daar ook geen skare wat hy bijeengeroep het, of 'n oproer wat hy gestig het, soos hulle beweer, dat hy onluste onder al die Jode veroorsaak nie. Paulus wys dat die eintlike moeilikheidmakers sommige Jode uit Asië was. As hy dan beskuldig word dat hy onluste onder al die Jode in die wêreld veroorsaak, moes hulle hom hier in Caesarea kom aankla het, as hulle iets teen hom sou hê. Die Romeinse reg vereis dat die klaer self teenwoordig moet wees vir deeglike ondersoek van 'n saak. Die feit dat hulle nie hier is nie, verswak die Joodse saak. As alternatief vir die eintlike aanklaers, daag Paulus die hoëpriester en sy metgeselle uit. Of laat die wat hier is self vertel aan watter onreg wat voor God verkeerd is, hulle hom skuldig gevind het, toe hy voor hulle in die Sanhedrin opgestaan het om sy posisie en geloof te verduidelik. Met besliste ironie oor die spanning in die raad tussen die Sadduseërs en die Fariseërs, verwys Paulus hier na die een ding wat hy voor die raad uitgeroep het as die belydenis van sy geloof. Oor die opstanding van die dooies staan ek vandag voor julle tereg, dat hulle moes oordeel of hy reg of verkeerd is. Met die belydenis oor geloofsvraag wat die Romeine nie interesseer nie, maak hy die hele aanklag van die Joodse raad teen hom voor 'n Romeinse goewerneur as onvanpas en belaglik af. Daarmee sluit Paulus sy rede af. Maar vir Paulus, wat die opgestaande Here Jesus persoonlik gesien, gehoor en met hom gepraat het, was die belydenis die kern van sy geloof. Kom ons bid saam. Here Jesus, help vir ons om ook daaraan vas te hou, dat U die dood oorwin het, dat U opgestaan het, dat U lewe, en meer is dit, dat U regeer, dat U in beheer is van die lewe. En dan kan ons seker weet dat U ook vir ons die ewige lewe sal gee. In Jesus se naam. Amen.